Ode aan Theuns Jordaan short story. My weet en my waarheid. Kopiereg en geskryf deur Wendy Meyering en voorgeles deur Cathy van Onselen. Die kole gloei soos vroeër, maar die vuur is in my kop. Die koue brand in my bors en ek drink teen die vuur in my kop. Winde waai my na 'n weer onthou. Sy warm, diep stem sny deur die donker, sterlose aandhemel. Sal jy bly vir 'n appel en 'n ei? Hy loer liefdevol na my en staar dan weer na die vuur wat met geelrooi tonge lek na die koue aandwind. Hy sit sy kitaar versigtig langs hom neer en draai na my. Sal jy bly? Vra hy en vat my koue hande in syne. Ek glimlag warm en sê saggies: Beter as jy sal ek nooit weer kry nie. Soos asem vloei jy reg deur my. Jou glimlag soet. Die eerste keer toe ek my kry, stap jy woordeloos deur my, soos bloed. So is jy vir my. Prewel hy soos hy diep in my seegroen oë staar. Ek sien hom liggies op sy sagte lippe en fluister in sy oor. Riviere storm reg deur my as jy die sweet, sweet dinge vir my sê. Hy wys my sy hande en sê: Sien jy hierdie hande, die twee hande van my? Ek sal jou daarmee veilig hou. Elke tree van die pad jou op my hande dra. Ek druk hom saggies en sê: Ek weet jy sal. Ek tel sy kitaar op en vra: Sing vir my ietsie voor die storm kom. Skryf vir my 'n bottelbrief, jou hart se serenade. Sing en gooi jou stem oor al die vlaktes. 'n Uil se geroep ruk my terug na die koue vuur voor my. Ek voel hoe my hart losruk in my lyf. Hartseer dra nie 'n masker nie. Ek kan dit nie verstaan. Ek hoor dan nog jou naam. Jou groet echo steeds in my. Ek kan nie meer slaap, nie meer lag nie, nie meer vir jou soen nie. Dit is die raaisel van die skaakspel en die uurglas wat die tyd tel. Nou sien ek jou net deur 'n gebroke lens, roeper van my hart. Met my hart maak ek my laaste wens. Hoorder van my roepstem, hoor my. Weet, by jou is my weet en my waarheid is die plek waar ek rus kry. My lewe vir altyd, 'n leeftyd geanker in jou.